Goeiedag, ek is Marius van Hofmans Plaas Implemente uit Otjiwarongo. Ons is vandag hier so by Jannie en sy broer op die plaas waar ons kyk na die John Deere 6175. 128 kilowatt trekker, kajuit, baie lekker trekker, groot trekker, lieflik om te verwerk op die plaas waarmee hulle besig is om in die lande te werk, kuilvoer te sny vir hulle melkery. Daniele het gebruik gemaakt van John Deere Financial, waar John Deere hulle geassisteer het en die bank om te help met hulle kontantvloei deur om hulle baie beter rentekoers te gee. En daarvoor het ons John Deere gevoel ons is hierso vandag om hulle bietjie te ondersteun. Vir meer inligting skakel vir Hofmans Plaas Implemente in Otjiwarongo of vir myself 081 257 9930.